So baie welkom by die afsluiting van hierdie week so op die Saterdag, en dit waarmee jy ook besig is, mag jy werklik waar tot stilstand kom in hierdie seisoen. Mag jy diep ook inkeer, mag dit 'n reis na binne wees, 'n reis van om in te keer tot jouself en eerlik voor die Here te staan, om amper gestroop te wees. Ons teksgedeelte is 2 Korintiërs 5 en ons lees vers 20 en 21. Paulus skryf vir die Korinte, hy sê ons tree dus op as gesante van Christus en dit is God wat deur ons 'n beroep op julle doen. Ons smeek julle namens Christus, aanvaar die versoening met God wat hy bewerk het. Christus was sonder sonde, maar God het hom in ons plek as sondaar behandel, sodat ons deur ons eenheid met Christus deur God vrygespreek kan wees. Aanvaar die versoening. Jy word ingenooi in 'n verhouding van hoe dit lyk om met God versoen te wees en versoen te leef. Watter wonderlike voorreg. En mag ek en jy dit smaak. Die soete oorwinning, die soete vryheid om verlos te wees en om vry te wees en om in verbondenheid en eenheid in 'n verhouding wat herstel is met Christus te leef. Wat 'n wonderlike geskenk. Mag jy die grootheid daarvan bedink. Mag jy, wanneer jy ook in hierdie tyd met jou eie stoflikheid, met jou eie sterflikheid, met jou eie broosheid gekonfronteer word, dat jy dink dat dit die geskenk is, dat ons as stofmense leef, ingenooi word in 'n versoende verhouding met die lewende Here. Mag dit so by jou kom besoek aflê in hierdie seisoen, en mag die Here sy genade oor jou uitstrek. Wonderlike Here, dankie vir die liefde en die trou. Dankie dat U ons ontferm. Here, dankie dat U ons kom vrymaak het. Here, gee dat ons hierdie versoening aanvaar. Mag hierdie ook 'n seisoen wees van mense wat hierdie versoening aanvaar en hierdie gawe en deel het in die volheid ook van so 'n verhouding met U. Dit bid ons in U wonderlike naam. Amen. Geseënde Saterdag, mag die Here vir jou op 1000 plekke verskyn. Mooi bly.